16 Desember 1913, dan trek daar 20.000 Afrikaners in Bloemfontein saam vir 'n gebruikneming van die Nasionale Vrouemonument, een van ons mooi bakens van swaarkry, van 'n moeilike hede, maar 'n toekoms wat wink. Die Nasionale Vrouemonument in Bloemfontein, die hele ontwerp wat gedoen is deur Frans Hof en die beeldewerk deur Anton van Wouw, was weer dat daardie beeldegroep die inspirasie was van Emily Hoppias, sy wat in 1901 in die Springfontein kamp iets vreesliks beleef het van die moeder wat sit met die sterwende kind. Al hierdie dinge sien ons by die vrouemonument daar in Bloemfontein. As Afrikaner en ons staan daar en ons dink terug en ons dink, daar is 30.000 vroue en kinders in die konsentrasiekampe dood. En hier staan hierdie monument, is 'n monument van hoop, is 'n monument wat sê, ons vrouens en ons kinders het swaar gekry, ons land is getref. Maar ons kyk ook vorentoe en ons sê, in 1913, neem ons hierdie monument in gebruik en ons kyk vorentoe en sê ons bou hierop. Vandag in 2020 kyk ons terug en ons sê, ons onthou daardie helde uit ons geskiedenis, daardie vroue en kinders wat bereid was om langer nog deel te wees van die oorlog. Die vroue wat die swaarste prys betaal het van kinders wat sterf, moeders wat sit met sterwende kinders op hulle skote, soos dit daar uitgebeeld word, soos dit Emily Hoppias in die hart gegryp het, soos dit ons ook altyd in die hart gryp. Daardie beeldegroep wat getuig van seer, maar seer trane wat ook groei bring en hoop vir 'n volk. Mag jy ook, as jy by die vrouemonument in Bloemfontein staan, onthou dat ons monumentaal is, dat ons bou op die woord, dat lewe en sterwe vir ons Christus is, maar dat ons terugkyk en vorentoe kyk vir dit wat in ons geskiedenis gebeur het. Die vrouemonument vir die Afrikaner, 'n moedbesoekplek, wanneer jy kan, wanneer jy Bloemfontein ry, gaan staan voor daardie monument van vroue en kinders en getuig ook dat jy deel is van die hoop waarmee ons vorentoe gaan.